sit net so en bid ons saam en dan vra ons Vader om vanavond te sien. Abba, baie dankie vir hierdie wonderlike voorrecht om op hierdie Shabbat en die teenwoordigheid van die levende God te kan inbewegen. Yeshua, dankie dat u dit vir ons moontlik gemaakt het, dat u die prijs betaal het as die lam van God. En dier u bloed het u ons kom recht verklaar om vanavond in te kan beweeg in die absolute wonderlike teenwoordigheid. Abba, die teenwoordigheid is hemels. En ons aanbid en ons loof en ons prijs. En dankie vir 'n week wat voorbij is, waar u ons bewaak en bewaar het en ook in ons voorsien het. En dankie ook vanavond vir die voorsiening op hierdie Shabbat. En Hashem Adonai, geseend is u vanavond by hierdie Shabbat tafel, by hierdie mense vanavond. Dankie dat ons vanavond in eenheid kan staan, Psalm 133. Want wanneer ons in eenheid functioneer, daar gebied die God van hemel en aarde, sy seëninge. En dankie dat ons vanavond kan kom eet. Ons kom sit in die tafel van die bruilof van die lam. Yes. En hierdie gaan een voorbeeld wees. Ons rehearse vanavond. Yes. Wat gaan gebeur. En ek dankie dat u ons gekies het vir 'n tyd soos hierdie van die grondlegging van hierdie wereld. Mm. En ons bring vanavond in u die eer en die lof en die aanbidding. En ons verklaar ook vanavond ons afhankelijkheid by u en by u alleen. Dankie vanavond vir elkeen om hierdie tafel, die mense wat het voorbereid, die hande wat het voorbereid het. Geseend is u vanavond Hashem Adonai, ons Elohim, dat ons kom seën uit die plant, uit die dier, uit die grond, uit die vrug van die aarde. En ons gebed vanavond is dat u ons liggame sal seën met die voedsel wat ons sal geniet. En dat ons liggame vir u energie sal veroorsaak en vir u een welgevalle offer sal wees. Dat ons liggame u vanavond sal eer en vereer, want ons liggame behoort aan u. Want u is inwonend in elkeen van ons. Halleluja. Abba, word vanavond verheerlik deur elkeen wat hier is. En wat ons gaan doen vanavond en dat ons op die camera sal wees. En dat die woord vanavond sal uitgaan reg oor die grense van die wereld. En dat die woord nie ledig terug sal keer nie. Maar die doel sal dien waartoe u dit stuur. En dat die lieflike naam, die koninkryk, verheerlik sal word. Ons bind elke demoniese mag wat inspraak belewer. Ons kanselleer dit en dankie dat ek weet dat rondom ons is gevegsengele met vlammende swaarde, dat ons vanavond bewaak en bewaar. Ons eer u daarvoor in die wonderlike naam van Yeshua. En my gees roep uit. Halleluja. Prys hom. Shabbat shalom, saam met Frik en Amelia Weideman. Mense, baie dankie dat jy ingeskakel is saam met ons op hierdie prachtige vrijdag aan. Dit is een wonderlike aand, nie, my liefde? Ja, dit is. Ja, dit is lekker om saam hier te kuier vanavond. En ons gebed is natuurlijk dat die vrede en die rustigheid wat ons vanavond beleef en ervaar, dat het oorbeweeg na julle huis toe. Yes. En my liefling, vanavond is jy by my, jy is my bruid en ek is die bruidegom. En ons rehearse vanavond oor wat gaan gebeur, is dit nie so nie? Ja, dit is so. Frik, en ons het gasten by ons vanavond, nie? Ja, baie welkom aan al ons gasten, natuurlijk my collega, pastoor Rian Abri en sy vrou Helene, baie welkom by ons, by ons Shabbat tafel, het is lekker om julle te wees, en Shamayn, Rina, Rani, baie dankie, en dan het ons mense al die pad van Dubai vanavond in ons Shabbat tafel, en dit is Cornei en Edith Venter, baie welkom by ons vanavond weer. Het is lekker om saam met julle Shabbat te, al die pad van Dubai. Wonderlik. Hoe vind julle Suid-Afrika? Lekker. Is Suid-Afrika lekker? Het julle agtergekom, het julle inkom in Suid-Afrika, dit is wat julle verwag het? Of het julle beter verwag, of het julle slechter verwag? Dis wat min of meer wat ons verwag het. Wonderlik. Suid-Afrika is 'n wonderlike plek om te bly. Ja, elke plek waar jy is, dit maak jy saak waar jy is. Solank die gees van God daar is. Gees van God daar is, is die wereld reg. Ja. En natuurlik jy ook. Ja. As Amelia by my is, is die wereld reg. So, liefling, jy kan vir ons die Shabbat tafel die kersen aansteek. Nou, die rede dat ons die kersen aansteek, die eerste kers wat ons aansteek, is natuurlijk Johannes hoofdstuk 1 van vers 1 tot 4, waar Yeshua uit mens geword en uit onder ons kom woon. Hoor mooi, hy het sy goddelike woonplek verlaat. Hy was God en hy het mens kom word en hy het onder ons kom woon en hy het ons kom wys, hy is die lig van die wereld. Jy kan ook jylle kersen aansteek, asseblief. Al die vrouwens kan hulle kersen aansteek. So die eerste lig steek ons aan vir Yeshua. Hy het gekom in ons leven as die lig van die wereld. En nou kom gee hy ons die opdrag en hy sê, jylle moet die sout van die aarde wees en die lig van hierdie wereld. Nou kan sy die tweede kersie aansteek. Dan sê hy, mense, ek wil net noem dat wat ons nou vanavond doen in termen van die kersen, staan nie in die Bybel nie.
Dit is net een manifestatie van die licht van Yeshua en ons wat die licht moet wees in die wereld. Dis reg, ja. So ons het die opdracht nou gekry, Pastor Jan, ek en jy, ons het die opdracht gekry om licht van die wereld te wees. So mense, dit is belangrijk dat ons leef in die laaste dag. En in die laaste dag kan ons nie nou gaan feit nie. Ons moet juist nou opstaan as die licht van die wereld. So as jy een gelovige is, nie Christen nie, as jy een gelovige is en ons volg Yeshua, kan as jy nou in een hoekie gaan sit en bekommerd wees hoe lyk die toekomst nie. Ons weet hoe lyk die toekomst. Dis hoekom ons die lig van hierdie wêreld sal wees. Is dit nie so nie? Dit is absoluut wonderlik. En dis vanavond vir ons 'n voorreg om al die instrumente op die Shabbat tafel te geniet. En dit met julle te deel wat daar by die huis is. En dat julle vanavond ook deel kan wees van die Shabbat saam met Frik en Amelia. Dis lekker om altyd net Shabbat te hê, om mekaar te sien. Frik, om elke vrijdag al met mekaar te kom, laat Yeshua... Hy wag eintlik, dis 'n afspraak wat hy met ons het, en hy wag vir ons om die afspraak na te kom. Soos wat ons nou al baie keer gesê het, ons maak 'n afspraak met mekaar, en gaan ons opdag of gaan ons nie opdag nie. En vanavond daag ons op vir die afspraak wat Yeshua met ons het. Absoluut, want dis die appointed time. Yes. As jy gaan lees in die boek van Leviticus, eintlik voor Leviticus, nee, in die boek van Genesis hoofstuk 2, jy weet, dat hy die Shabbat ingesteld word, dis die 7e dag, dis die periode van rus. En dis hoekom hier die broekie, dis die gala, die broekie lyk of hy mekaar gevleg is, met ander woorde, ons kom vanavond in die rus. Yes. En ek sit op die arms gevou, en ek sit achter oor, en ons kom in sy vrede, in sy liefde, in sy omgee, en in sy warmte, en ons gebed vanavond is, nie net vir julle om hier die tafel nie, maar vir elkeen by die huise ook, dat die atmosfeer vanavond sal verander. Van heel waarskynlik van beklei na vrede en van sarkasme na omgee, van koue na warmte, en dat ons dit sal ervaar vanavond. So ons is vanavond die lig van hierdie wêreld, en die lig van die wêreld is natuurlik, jy het 'n baie mooi gesigde, ons lewe nie met 'n dik bek lang gesig nie, is dit nie so nie? Jy leer my verkeerd. So, ek en Rian geniet mekaar, en ons geniet die bediening, en is lekker om vir Yeshua te werk, en dis lekker, want hy is die hoof van ons gemeente, en dit is so. So dis absoluut wonderlik, en op ons tafel is natuurlijk die gala, maar op julle tafel is natuurlijk ook die druiwesap, wat julle kan oopmaak saam met ons. Nou, gewoonlik het ek so 'n klein koppiekie, wat ek gebruik, en my klein koppiekie symboliseer natuurlijk altyd dat ons beker loop oor. So ek het so 'n klein koppiekie, so as jy by die huis is nie, so 'n klein koppiekie, vat jou druiwesap, dat hy oorloop tot in die pering. Want in Abba se teenwoordigheid, loop my beker oor vanweë sy teenwoordigheid. So, ander woorde, ons bekers loop oor. So, vanavond wil ek julle nooi om deel te hê aan die druiwesap, wat symboliseer uiteraard die bloed van die lam, en natuurlijk ook die voorsiening, liefling, van sy rykdom en sy teenwoordigheid en sy liefde in elkeen van ons lewens. So ek is die pa van die huis, jylle mag nie drink nie, ek is die pa van die huis, en dan kyk ek, proe ek eers, hoe smaak dit? Hierdie is baie, baie lekker. Nou sê ons, geseend is u Hashem Adonai ons Elohim, wat ons vanavond voed uit die vrug van die wingerdstok, en geseend is u vanavond in ons Shabbat tafel, en dat u naam, u koninkryk vanavond ook deur dit aan ons verheerlik word. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Halleluja. Dis verfrissend, nee? Ja, dis verfrissend. So, wat gebeur op 'n vrydag aand, is wanneer ek en my bruid in die tafel sit, dan bedien ek my bruid. En dit is die man se plig om die tafel te bedien. En wat ek eindelijk dan doen is, ek gooi eers vir my mense in en dan vir my, maar ek drink eerste, en as ek klaar gedrink het, dan drink hulle. En ons is vanavond so bevoorreg om ook deel te hê, in terme van die covenant meal, die verbondsmaal, wat symboliseer die bloed van die lam, en dat ons vanavond skoon gewas en gereinig kan word deur die bloed van die lam, want hy het ons kom gee die gawe van die ewige lewe in sy bloed. En dis hoekom Shabbat so belangrik is. Jy weet, baie mense sê maar, elke dag is Shabbat, elke dag is nie Shabbat nie. Daar is 'n appointed time, en hierdie appointed time is vir God belangrik, want hy het dit ingestel. En as jy gaan lees na Jesaja hoofstuk 58 vers 13 en 14, hy sê, wanneer jy jou voet nie terughou van die Shabbat nie, dan gaan ek jou seën,
Ek gaan jou elevate. Jy sal geseend wees. Ek sal jou uitlig bo alles op hierdie aarde, want jy erken my Shabbat, jy erken my afspraak. Dit is soos wat ons nou gesê het, Abba, die afspraak moet op Yeshua, die afspraak moet ons elke Vrydag aan. En dis ook om ons dit nakom, om die afspraak na te kom. Soos wat ek en jy afspraak met mekaar het. Ja, ons is elke dag by mekaar. Maar daar is sekere tye wat ons afspraak het met mekaar. Ja. Vanaam om sekere goed te bespreek en soos nou met ons. Maar Abba het 'n ander type van afspraak met ons. En dit is die afspraak wat hy het met ons. En hy sê dat hierdie afspraak, besef jy eintlik dat die oomblik nou is heilig. Want hy sê hierdie is my, dis my heilige vierdag wat nou begin. En ons moet dit herdenk en dit heilig. Dis my hartseer dat ek het hierdie ontdek, ons het 'n paar jaar nou al, nee, wat ons hierdie ontdek het in ons lewens en ons gemeente het onmiddellik ingekoop, is dit nie so nie? En hulle het ingekoop en sê, maar wie wat, Shabbat is belangrik. En sedertdien ons Shabbat begin het baie lang terug, het ons agtergekom, daar's 'n nadere verhouding ook met mekaar. En met mense om ons tafel. Ja. En ons is nou al so, en ek praat gister met iemand wat hulle vir my sê dat, hoe vind ons Shabbat? Toe sê ek, weet jy wat, dat die kinders bel ons op hierdie stadium. En sê, weet jy oom Frik, ons kan nie wag dat my pa by die huis kom op 'n Vrydag nie, want dis nou Shabbat. En dan word ons as kinders weer geseën, waar het nooit in die verlede so was nie. So ons begeer om saam met Suid-Afrika Shabbat te hou en in die Shabbat tafel te sit. Want dis lekker. Frik, want nou een Vrydag aand nou het een vreugdevolle aand geword, waar dit in ander huise nie altyd een vreugdevolle aand was nie. Maar nou kan kinders daarna uitsien, as ek net vat, ek as kind, waar ek vandaan gekom het, was dit nie vreugdevol op een Vrydag aand nie. En nou is dit iets anders, wat een mens blootstel aan elke gelowige, aan elke kind van God. Wel, ek het groot geword, Vrydag aand is brandewyn aand. Ja. Jy weet, brandewyn en ramstuik. Jy weet, dit was Vrydag aande gewees. En ons het hierdie goed nooit geweet nie. Ons is eindelijk so verarm in die gees. En ons is gestrip van soveel rykdom aan Godse woord. En nou ontdek ons dit en dit is absoluut amazing. Ja, ek bedoel, Yeshua sê, ek het gekom so dat jy kan lewe en die volheid daarvan kan geniet. En hierdie is deel daarvan, want Shabbat is vir hom belangrik. Wie die hemel en die aarde geskape? Yeshua. Wie die Shabbat ingestel? Yeshua. So dis ook al my die meester is van die Shabbat. Is dit nie wonderlik nie? Ja. My liefling, kan jy vir ons die gala brood oopmaak? Nou, die gala verteenwoordig natuurlik dat ons in sy rus inkom. En dit verteenwoordig die brood van die ewige lewe. En nou kom die woord en die woord sê, wie mag klim op die berg van Yahweh? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is. Yes. So dit beteken, as ek in Amida 'n week gehad het, Rian, daar by julle het 'n moeilike week gehad, soos wat ons gehad het. Weet, en dan partykeer kan 'n ou se gevoelens so bietjie optel, veral wanneer jy iemand byvoorbeeld terug antwoord met 'n bombastiese stem, soos byvoorbeeld natuurlik. Jy weet, daai tipe van ding, jy weet. Ja, natuurlik, jy weet so. En dit kan soms verkeerd gelees word. So baie keer is hy nie op 'n goeie plek nie, en dan antwoord jy verkeerd. En 'n aand soos vanavond, voordat ons die brood breek, moet daar eenheid wees. Want die brood is eenheid. Dit is ook om hy in mekaar gevleg is. En daai eenheid bring salwing, dit bring liefde, dit bring harmonie. En as ons eenheid het, dan is dit soos die salwing wat deur die baard loop van Aaron tot in die voete, soos die mis op die berg van Hermon. So dit is hoekom het so belangrik is. So wat ek en Amida vanavond gaan doen is, ons gaan mekaar se hande was voordat ons die broodjie breek. Net as 'n simbool om vir julle te wys wat ons dan doen op 'n Shabbat. So ons is reg, my liefling. Yes. So wat ons dan vanavond doen is, ek sal byvoorbeeld die water oorgooi oor my vrou sal sê, my liefling, dit was 'n harde week gewees waar ons 'n klomp goed moes gedoen het gelyktydig. En as daar enigsins in my mondering dat ek deurgekom het as hard of miskien bombasties of dalk sarkasties, wil ek jou vanavond om verskoning vra en wil ek jou hande kom skoon was en kom afwas van die druk wat jy moes ervaar het hierdie week en dat jy net kan wandel vanavond op hierdie Shabbat in die teenwoordigheid en in die vrede van Abba Vader. So ek kom was jou hande vanavond, ek kom maak het skoon vanavond van
enige goed wat op jou kom, wil kom latch. Soos bijvoorbeeld verwerping, of dalk misschien vrees, en jy dalk misschien een moeilijke week gehad, wil ek jou hande vanavond kom skoon was, met die levende waters, en dat jy vanavond net sal besef dat, jy is geroep vir een seisoen soos hierdie. En enige iets, wat so skeiding kon gebring het tussen, tussen jou en Abba, vanweer dit wat ons ervaar het hierdie week, is nou skoon gewas en afgewas in die naam van Yeshua. En dan wil ek jou hande afdroog as een symbool van, daar mag niks oorblij nie, en ek wil maak skoon vanavond, en ek salf jou, en ek seën jou as my bruid. En jou hande is nou suiwer en skoon, en dankie dat jy my vergewe, as ek dalk miskien enigszins opgetreed, om jou te benadeel, wat ek dalk miskien gedoen het, onwetend of dalk selfs wetend, en dat jy my vanavond net sal vergewe en sal vryspreek. Vir enigiets wat ek dalk kon gedoen het, wat jou in die week seer gemaakt het. So vergewe my. Ek vergewe jou. En ek verklaar weer eens opnuut vanavond my liefde aan jou. En dat Abba jou gegee het as my vrou. Yes, halleluja. En ek eer jou as my vrou, as my bruid. En Yeshua se naam. My liefie, ek kom vanavond en ek wil jou hande was vir die moeilike week wat jy gehad het. Daar was baie druk op jou, ek weet. Jy moes verskillende kepsies opgesit het. Jy moes baie keer rondgespring het, min slaap gehad hierdie week. En waar ek dalk nie daar was vir jou nie, waar jy dalk alles alleen moes gedoen het, vraag ek vergewe my, spreek my vry. En ek wil jou seën as my man, ek wil jou seën as priester, profeet en koning van ons huis. En ek wil weer eens resorteer onder jou gesag. En ek wil Abba vra om jou te beskerm teen al die aanvallen van die vijand. Baie dankie. En ek kom en ek wil jou hande droog maak en al die druk wil ek afhaal en droog wryf met die hulp van die Heilige Gees, en ek wil daar wees my man, en ek wil net vir jou sê, ek is baie lief jou, en vergewe my as ek nie daar was. Jy is vergewe, en jy was daar gewees. Dankie. Nou kan ek die brood breek, jylle manne kan maar opstaan en die brood breek vir jylle vrouwens. Halleluja. As hy geseend is u, ons God en Vader, wat vir ons die brood gegee het van die ewige lewe, Yeshua, ons verlosser en saligmaker. En hy het van die hemel afgekom as die brood van die ewige lewe. En ons het vanaand deel aan sy liggaam met die symbool van hierdie brood. So, kom ons neem 'n stukkie brood en ons eet het net lekker. Nou, Yeshua sê in sy woord in Matteus hoofstuk, vanaf 5 tot en met 7, gee hy vir ons hierdie opdrag. En as julle ooit een samenvatting belees van die 5 boeke van die Bybel, met ander woorde die Torah, dan gaan lees ons Matteus 5, 6 en 7. Dis een samenvatting eintlik van die Torah, waar oor dit eintlik gaan. So breek nou weer een stukkie brood af, dan op jou tafel is daar een sout. En dan gooi jy so 'n bietjie sout oor, en dan proe jy hoe verander hierdie broodjie van smaak, en hy krij onmiddellik een ander smaak. Met ander woorde, sout voorkom verrotting. Sout geen smaak. Die woord van God sê in die boek van Markus 9, hy sê, julle moet sout in julle en vrede hou met mekaar, want sout voorkom verrotting. Proe smaak hy nou, hy het een ander smaak. Met die sout. Totale ander smaak, is dit nie so nie? Is amper half lekkerder, nee. Want sout gee smaak. Het jy al ooit in jou leven oudspap geëet, waar daar nie sout in is nie. Jy bly suiker, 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 maar hy word nie soet nie. Is omdat daar nie sout in is nie. Frik, maar as jy nou vat hierdie broodjie, ek dink allemaal proe dat hy soet. En ons moet altyd onthou dat die woord van God, soos jening, vir ons verhemelte sal wees. Dat ons het sal opneem die hele tyd, die soetheid. Want baie mense wat kruiwing het vir soet goed,
laat ons die kruiwing hê vir Abba se woord. Dat ons die woord inkry en inkry en inkry. Die honger, nee, die dors, nee, ja. Soos hert wat smag na waterstrome, so smag ek na u teenwoordigheid, o Vader. So dis baie belangrik. So mense, wanneer is nou klaar, ons het nou klaar die broodjie geëet en ons gaan later van tyd gaan, ons na hierdie broodjie sommer deur die nek ruk. Is dit nie so nie, Rian? Ons ruk hom deur die nek, want dis absoluut spesiaal, is dit nie so nie? Ja, is 'n lekker broodjie. Ons spandeer hopeloos te veel tyd met mekaar. Anyway, dis nou my voorreg om my bruid te seën en dan ook my kinders om my tafel te seën. En ek gaan dit net vanaand illustreer, jy hoef dit nou nie te doen nie, maar gaan dit net vanaand illustreer wat het dan is om my bruid te seën. En ek maak my bruid dan toe met 'n talit. En wanneer ek dit toemaak met die talit, dan is dit 'n besondere betekenis. En ek wil dit net vanaand verduidelik. En ek wil net vanaand wys, net vanaand vir die kamera wys, op die hoek van die talit is daar 5 knopies. 5 is die simboolwaarde van genade. En dan het hy 8 tosseltjies. En 8 is natuurlik 'n nuwe seisoen. En dat 5 plus 8 is 13. En dit simboliseer dat our God is one. Die God wat ons aanbid is een. Dit beteken Echad. En dat vanavond 'n aand sal wees van Kadosh. Dit beteken heiligmaking. To be set apart. Dat ons heilig sal wees. Afgesonderd van hierdie wêreld. En mense, hierdie is die teken. Hier is die teken van die seel van God. Shabbat is die teken van die seel tussen ons en God. Hy sê dit uitdruklik in die boek van Exodus hoofstuk 31. Hy sê, hierdie sal 'n teken wees en dat die wêreld sal weet dat ek julle Elohim is. En dat hy vir ons sorg, want hy is lief vir ons. Om Shabbat te vier beteken nie jy die gawe van die ewige lewe nie, hoor. Dis net om sy gehoorsaamheid. Net in Yeshua, yes, net in Yeshua het ons die gawe van die ewige lewe. Dit wat hy vir ons gedoen het. Hierdie is 'n teken van ons gehoorsaamheid aan sy gebooie en sy instruksies. En gehoorsaamheid is gelyk aan seëninge. So wat ek vanaand doen, ek bid vir my vrou, ek seën my vrou. En ek dink as elke man oor die grense van die wêreld weer terugkom in hulle huwelik. En hulle vrouens kan seën en dan hulle kinders kan seën. En wie ook al by hulle in die tafel is. Mense, het ons 'n sterk fondasie in ons land. Ons fondasie op hierdie stadium, ek bedoel, kyk om jou. Hoe lyk die wêreld? Hoe lyk Suid-Afrika? En is 33.000 kerk in Suid-Afrika. Hoe lyk Suid-Afrika vir jou? Stikkend. Hoe lyk huwelike? Stikkend. Ons kinders word groot in waar mamas en papas en huise is, maar het is gebroken. Dis waar. En is vanaf my voorreg om my bruid te seën. Voor jy aangaan, kan ek gou iets sê. Natuurlik kan jy iets sê. Jy het nou gesê van die 13. As jy vat 3 plus 4, 8, 3 plus 1 is 4. Ja. En dis die numeriese waarde van Yeshua. Die Messias. Net om weet te sê Yeshua is God, wat vlees geword het. So daarom hou Amela vanaand die twee punte vast, die soem van die kleed. En die soem van die kleed het sy geweet. Nou hierdie gedeelte van die talit kom natuurlik ook uit die boek van Rut. Waar Boas, die bestuurder van die plaas, het op die vier hoeke, mag hy nie geoes het, nie, los het vir die armes. So as Amela vanavond vashou in die hoeke, dan hou sy vas, sy carpe diem. Sy carpe diem, sy hou vas, sy gryp dit aan, dis deel van haar lewe. En ek maak het toe vanavond met genade, en ek maak het toe met 'n nuwe seisoen, en 'n mantel van liefde, en 'n mantel van oorwinning, en dat sy sal wandel die week wat voorlê, dat sy sal wandel in daardie autoriteit, en dis koninkryk heerskappy. En dat ons haar vanavond toe maak. So Vader, baie dankie vanavond vir my vrou, en dankie dat jy haar ook in hierdie week wat verby is beskerm het. En ek eer u reeds vooruit vir dit wat u vir haar gaan doen in hierdie week wat voorlê. As sy in die voertuig klim en sy moet ry of sy moet gaan bedien of sy moet iets gaan doen, Vader, dat u asseblief die gevegsengele sal vooruitstuur om haar te bewaak en te bewaar. Ek spreek lewe vanaand oor haar liggaam, ek spreek lewe oor haar neurobane. En Vader, as sy woorde hierdie week moes gehoor het wat afbrekend was, kanselleer ek elke demoniese seel op haar ore nou, en dat haar sintuie sal funksioneer, ooreenkomstig die wil en die plan vir die lewende God. En Vader, ek bid vanaand, Romeine 12 vers 1, vir my vrou, dat wanneer sy aanroep, wanneer sy beweeg, wanneer sy wat ook al doen, dat sy 'n welgevalle, 'n heilige, aanneemlike offer sal wees, voor die aangesig, en dit sal haar redelike godsdienst wees. Ek wil haar toemaak van haar hoofd tot en met haar voetsole,
Ek wil haar beskerm soos wat hierdie talit vanavond oor haar skouers is, dat sy beskerm sal wees, Vader, deur die bloed van die lam. En ek sit 'n mantel oor haar skouers van oorwinning. En ek dank jy dat jy haar nooit sal begewe, jy sal haar nooit verlaat nie. En hierdie mantel dat het sal oorbring, Vader, en vir haar sal gee, Jesaja 11 vers 2, die gees van wysheid, van insig, van raad en krag en sterkte, en wanneer sy moet bedien, ander vrouens moet bedien, Vader, dat sy dit sal doen met oorleg, met wysheid en een standaard met discipline, sodat jy naam in die koninkryk verheerlik sal word. Ek salf my vrou vanavond. In die naam van Yeshua, ooreenkomstig Spreuke 31, van vers 10 tot en met 31. Yes, in die naam van Yeshua, en my gees roep uit, Halleluja. Prys sy wonderlike naam. As mense nie een talit het nie, kan jy sommer maar net een handdoek gebruik. Het is maar handdoek oor jou vrou se skouers, of wat ook al. En nou is het jou beurt. My manne kom maak jou toe met die talit, en soos wat jy daai hoeke vasgryp, vashou, dit is ook die, waaraan die vrou wat in bloedvloeiing gelei het, waaraan sy vasgehou het, is aan die punte van Yeshua, van sy kleed. Maar my man, voordat ek hierdie talit opzet, wil ek hom gou-gou afhaal, want wat ek ervaar op hierdie stadium is een vals las. En ek wil op hierdie stadium kom en sê, Abba, ons Adonai, Meester Yeshua, ons loof en ons eer en ons prijs u. Vader, en ek wil enige vals las van my man se skouers kom afhaal in die naam van Yeshua. Vader, en ek wil enige dolk wat in sy rug is, uittrek in die naam van Yeshua. Vader, en dankie vir die bloed van Yeshua wat hom toemaak. Dankie vir 'n vierkring van God om hom. Vader, en ek bid en ek wil nou hierdie mantel om terugsit, hierdie mantel van geregtigheid, en ek wil hom toemaak met my liefde in die eerste plek en ook met die liefde, Vader, en dankie vir die engel aan die kant en die engel aan die kant. Vader, dankie dat jy hom beskerm, dankie dat jy hom bewaar. Ek salf hom af van sy kop tot en met sy toon in die naam van Yeshua. Vader, ons kom en ons vra dat jy die vijand sal slaan met blindheid en verwaardheid, Vader, waar dit by Frik en by myself kom en waar by Menorah Tabernakel en elke persoon wat hier is. Vader, dankie vir u krag, dankie dat ons weet, Vader, ons is niks, maar deur u is ons meer as oorwinnaars. Vader, dankie dat ek kan bid dat hy meer erfgenaam van Yeshua is. Dankie dat ek weet, hy is die kop en nie die stert nie. Abba, dankie dat ek weet, hy vat sy staf op, die staf van Aaron, Vader, wat die autoriteit in u is. Vader, ek loof en ek sê vir u baie dankie vir die mondstuk wat u kan gebruik. Dankie vir die instrument wat Frik is. Vader, dankie dat ons doel is in ons harte is om te streef na heiligmaking. Dankie dat ons weet, Abba, u is met ons, maak nie saak wat nie. Vader, al kom die vijand met aan die kant en al kom die vijand aan die kant, Abba, weet ons, u is met ons. Vader, en dankie dat ons weet, Vader, ons kan uit die boot uit klim, soos dat Petrus uit die boot uit geklim het, en ons kan op water loop, Vader, en ons oor is gerig op een levende God, Yeshua Mashiach. Vader, ek loof en ek eer en ek prijs u. Halleluja. Halleluja, baie dankie, baie dankie. Ok, nou wil ek dit rakkie by jou, asjeblief. Want jy het my geseen en ek het jou geseen. Ek seen jou met sy salwing en die kracht van Godse geest. En wie wat my gebed vir jou is rechtig, dat God almagtig sy lig oor jou sal skyn. In elke area van jou leven, maar dat jy nie in die beperkte lig sal wandel nie, maar dat jy nie onbeperkte lig sal wandel vanwees sy wysheid en sy insig op jou leven. So mense, baie, baie dankie dat jylle saam met ons, Frik en Amelia, Shabbat Shalom, dat jylle saam met ons vanavond in die tafel kom sit het, ons geloof en vertrouw, jylle het iets geleer vanavond en dat ons maar net, ons wil net vir mekaar lief wees. Want ek sien daar is een gebrek aan liefde recht oor die wereld. En dit is wat ons op hierdie stadium moet bewus wees, want Matteus 24 vers 11, 12 en 13 sê dat die ongeregtigheid word meer, en omdat het meer word, verkoel die liefde. En ek dink dat Shabbat is een van die eigenskappe, waar die spontane liefde, nie aangeplakte liefde, nie manipulerende liefde nie, spontane liefde weer tussen een partij sal wees, soos in een huwelik. En ek wil vanavond sê dat die Shabbat versterk, en hy maak weer die huwelike een, want die huwelik is die symbool van die beeld van God.
En die beeld van God lê in die huwelik. En daardoor is daar soveel hartseer by eensame mense, wat iemand of van die dood of iemand lewendig afgestaan het, wat vanavond eensam is. So vir al die eensame en vir al die alleen mense, ons harte gaan uit vir julle. So daarom is het belangrijk om ook saam met julle een Shabbat aan te hê, dat julle weet, julle is kosbaar, julle is waardevol, vir al ons alleen mense. Yes, nee. Ja. En mense, baie dankie dat julle vanavond saam met ons aan die tafel was, Frik en Amelia, en ons groet julle uit die saal van Menorah Tabernakel en die prachtige mense wat saam met ons vanavond hier is, en mag julle geseende aangeniet in die teenwoordigheid van Yeshua. Halleluja. Baie dankie. Shabbat shalom.